Hallo en welkom by Farmspace. Voorspoed vir die nuwe jaar, ons kop die jaar af met 'n Boran veiling. Ja, dis die Jabea Boran veiling. Saam met my het ek vir Danie Strydom. Ons gaan bietjie gesels oor sy diere wat hy aanbied, sy bulle veral nou en dan gaan ons bietjie by hom hoor waaroor dit gaan, wat hy teel en waarom jy as stoet en kommersiële man nie kan bekostig om nie te wees en nie belang te stel nie en meer uit te vind nie. Kom luister saam. Danie, welkom. Baie dankie vir julle. Kyer. Danie, het is 'n lekker nat jaar tot dusver. Het ons almal alles swem omtrent. Ja. Selfs Farmspace bakkies. Op die einde van die dag, 'n goeie reenseisoen is altyd maar 'n bietjie optimisme onder boere. Ja, is lekker, almal weet hulle gaan voer hê. Maar ouens se bulle wat hulle aankoop hierdie tyd van die so vroeg in die jaar, want teels as jy meeste ouens op teels as jy begin bietjie later. Waarna kyk jy as teeler as jy 'n bul koop? Vir my gaan dit oor wat daai bul gaan wees as hy sê dan maar voor hy speen. Met ander woorde, wanneer hy op 'n bemarkbare ouderdom is, hoe vertoon hy, hoe het hy gegroei, en hoe vaar hy op die veld, omdat ek die diere hoofsaaklik op die veld afrond. Okay. Jy het hulle van die hoofsaaklik van die veld afrond, vleiskwaliteit wat ons eintlik doen. Dit is wat die boer aan doen, hy is 'n vleisbees en jy wil vleis steel. En in die karkaskompetisie wat jy waar jy met omtrent al die pryse weggeloop het, het jy gewys wat die Boran kan doen en wat jy kan doen as jy reg teel. Hoe het jy by jou seleksie van die laaste 10 uitgekom? Kyk, ek het begin met 60 bulle en toe het ek gegaan en ek het die wat die swakker EBV's gehad het, met ander woorde die wat swakker maas het en so het ek uitgegooi. Toe het ek die bestes gehou wat ek begin afrond het en dan het ek die bulle wat effens foutjies gehad het, wat ek geweet het, jy kan hom nie vir 'n soetbol gebruik nie. Ja. Hulle het ek dan gebruik vir die bloktoetse. En dan op die einde van die dag, het dit net 10 van hulle wat het gemaak het om deur te gaan na die veiling toe. So ek dink is regtig die room van my produksie van die jaar. Daarna is ons so deurgestap en ons, iets wat vir my uitstaan is die kwaliteit en die koppe van, as ons nou bol kyk en kyk na die kop van die poena bulle. Is dit iets wat jy in die jare saam met die teeling gekom het? Dit was nog altyd die idee is om 'n manlike poena te teel. Want gewoonlik as jy poenskoppe begin teel, dan begin jy manlikheid en bespiering inboet. Ek het 'n bulle hierso 1944 wat besonderse manlikheid en besonderse bespiering vertoon vir 'n poena bul. En dit is absoluut die ideaal vir my. Die bulle wat jy aanbied is nog redelik jonk. Daar is nog definitief tyd vir bietjie groei en bietjie, hulle gaan nog definitief bietjie nog mooi voller word en groot maak. Maar om so duur te bemark, dan gaan dit maar oor jou genetika wat jy saamkom. Dit gaan nie tyd wat jy saamkom en jou as teeler se seleksie. Waarna is die goeders wat jy kyk as in terme van bees, wat jy kyk as jy jou diere kies vir die ouens wat by vandag by jou kom koop? Vir my met 'n bul erfdwang. Dit is vir my belangrik. Met ander woorde, die bul moet kan teel soos wat hy lyk. Dit help nie jy koop 'n bul wat nie erfdwang het nie. Dis die eerste ding. En dan die tweede ding is hoe vertoon hy dan op 'n jong ouderdom en hoe het hy gegroei? Want jy moet nou onthou, die 10 bulle is die redelike klompie kompetisies. En as jy uit 60 uit 10 het wat dit gemaak het, dan is dit bulle wat ek vertrou. Gaan die my naam weggooi by iemand wat hom koop nie. Ja. Hier is definitief een of twee bulle wat die moontlikheid is toetvaar kan word. Maar die ander ou wat hier soek is fisiek kommersiële ou. Wat sou voordeel dra die Boran? Veral hier in die Vrystaat en die noordelike Vrystaat areas. Wat sou voordeel dra het om 'n Boran bul in jou kommersiële kudde gebruik? En kom ons sê op jou groter raamdiere. Wat ek sou sê die grootste voordeel is, as jy byvoorbeeld as jy dit vat milies, dat die hele wêreld sou 'n hongersnood gewees het as ons nie basterkrag gehad het nie. So ek dink die beesboerdery moet hom begin absoluut fokus op basterkrag. Daarom is dit goed om byvoorbeeld 'n Boran te gebruik op jou groter raamdiere sodat jy 'n 50 na 30% Boran in jou kudde het wat vir jou die gehardheid, die vrugbaarheid, die laer onderhoud en al daai voordele van die Boran inbring. En dan kan jy weer met 'n ander ras 'n driehoekskruising maak wat jy dan top speenkalvers mee teel. Dis eintlik dink ek die antwoord vir volhoubare vleisproduksie. Danie, ek sien baie uit om te sien wat hulle gaan doen. Ek dink hulle gaan nog in die laaste maand voor die veiling gaan hulle nog baie ontwikkel. Veral nou moet hulle so 'n bietjie ekstra liefde kry. Ja. En ek dink hulle gaan fantasties lyk op die veiling en ek sien uit om daar te wees. Ja, baie dankie, Jesus. Nou, uit hulle rit, maak seker jy mis nie die Jabea veiling nie.
Dit is minder as 'n maand weg en ek is seker elkeen van ons kan nie bekostig om daar te wees nie. As jy 'n kommersiële boer is in die Vrystaat, kom jy uit, stoet manne, julle weet wat daar nie doen, julle weet hoe lank hy al in die bedryf is en hy weet hoe hy teel. Poena met sterk koppe, met sterk bespiering, wat definitief vir jou gaan vleis gee en dit is wat ons doen, ons boer met vleis. Tot die volgende keer, tot ziens.